Moenie dat te laat in u se lewe kom nie. Luister maar vir mamma wat streng is. Luister maar vir papa. Hy keer voel ons kan hulle verwrig. Maar as daai leerings wat ons hou. Ek kyk hom weer in die geestelike kant. Streng leerings maak vir jou dat jy standvastig is. Jou ankers is diep ingegrond. Jou puntdoring is diep ingesteek. As die winde jou knak die boel. Ons God is 'n God van geknakte riete. Hy genees hom. Maar jou bondwertel en lewe nog hier onder. Maar jy is maar net die buitekant geknak. Maar die God wat groter as hy is, wat hy wat die buite is, hy is in staat vir groter dinge. Nou sien 'n blink toekoms. As ek nou binnekort weer kom, ons gaan weer binnekort kom. Dan wil ek nog sien u is nog dieselfde. Daar is nie 'n verandering nie. Nou my memory is soos 'n olifant. Mense wat ek hier gesien het, ek sien jou, oh. Jy het jy mag het, jy het ook jy kan het ek jou gesien. Amen. Ons wil nie hier hoor u kom hy. Het ek maar vir Paul die geluister hier. Amen. Dan gaan die as u hier kom getuig en ek hoor dit, dan gaan die hom lekker pak kry, mense. Amen. Want ek memorize nou elkeen se gesig, haar van die hoek af. Oral. Amen. Nou die Here wat ons dien is lief vir u. Amen. Met die liefde van die Here is ek ook lief vir u. Al ken ek nie vir u nie, maar deur die liefde van die Here gaan ek gee om vir my medebroer en suster. Prys sy naam. Nou u se kind is my kind. Nou ek was iemand gewees as 'n kind in die jeug, stout as ek was ook 'n jeugleier. As 'n kind stout is of 'n sonnaskool is stout, dan het ek jou letterlik gebuig. Ek het nie geslaap omdat ek jou haat nie. Jy is nie my kind nie. Maar ek het dit gedoen uit die liefde uit. Ek het gesê ek tug jou. Jy moet luister na jou ma. Jou ma moet sien hier word 'n verskil hier binne. En as jy huis toe gaan, dan moet jy meer respek vir jou ouers kan hê. Want ek gaan vir jou hier regbring. En ek gaan luister by jou ma en jou pa. Luister by in die huis. En as jou ma en jou pa klaar, dat jy aangaan, dan is het oorlog hier binne. So dis elke wat jy gekry. As jou ma en jou pa jou nie kan slap nie, dan gaan ek jou buig. Jy kan maar polisiestasie toe gaan. Paulus hulle het die Here geloof en geprys in die tronk. Ek kan maar tronk toe gaan. Ek gaan nog bid agter die tralies. Ek gaan er nog altyd vir jou bid. Ek sê, Here, ja, kom. Dat jy nie onder rus moet, laat hom toe met rus nie. As ek daar sit, in die nagte, jy gaan nie slaap nie. Dan het 'n onskuldige mens daar gesit. Deur ongehoorsaamheid gee jy my aan. Ons kan nie vir ma en papa aangee nie, die gaan vir jou sorg. Want julle het mos nou te veel krag gekry by government. Ja, julle is mos government kinders. Die government control mos nou die huise ook. So as die broodwinner nou in die tronk sit, wat gaan jy eet? Het u gedink daaraan? As ek nou my pa gaan aangee en hy is al een wat werk in die huis, wat gaan gebeur van my? Ek gaan nie meer broodskool toe vat nie. Amen. So ons moet twee keer dink. Gaat ons government se kant vat of gaat ons luister in die huis? Ons hoef nie getuig te word nie. As maar net om jou oor te laat luister en te doen dit wat ma en pa verlang van u. Maklik soos dit. As nie baie dinge nie. As maar net gehoorsaamheid. U kan maar jou tweede na die bak gooi, maar jou gehoorsaamheid, dat beteken bokrol nie. Amen. Dat is amper so gejaag na wind. Ek kan jou 1000 rand ingooi, dit beteken niks vir die Here nie. Want gehoorsaamheid is meer as offerande. So dat ons begin, so as u next time, as u sukkel in u se jeugdienste, roep maar vir my in. Roep maar versterking. As u sien u is te bang of u is te papperig 'n bietjie vir hierdie jong mense, hier met die sterk gesig. Al die res, aan die skole sien ons nou, hulle staan bors en bors met juffrou, want juffrou kan nie meer vir hulle rot aan nie. Ek sê julle, ek was hom so blou geslap. As ek 4 broeke aangehad het, dan word ek van elke broek geslap wat ek aan het. En ek kan nie huis toe gaan en gaan sê, maar ek het pak gekry, kyk hoe lyk ek hier. Ek kry die verder pak. Hulle staan nou so met baksteens, laat die juffrou ons in die gesig. Vloekmase en die en die kant toe se kante. Ons was nie so bevoorreg nie. Maar ek is bly, ek was nie bevoorreg vir dit vandag nie. Anders sal ek 'n ander mens gewees het. Maar as ons nog vir u kan leer en vir u kan red uit hy gees uit, dan kan u ook stap soos ons stap. Want dit kos vir u niks. Amen, dankie jong mense, julle pragtig. Ek hou van 'n lewenslustige jong mens. Van is dit wat ons die vlamme, dat hy uit die ruimte sommer wegraak en die bene gaan sommer so. Amen. Ons sal weer deel met die nagevolge. As hy nie geregtig is vir rooi vleis, eet hom. Ons sal weer deel met die kliniek. Verstaan u? Eet hom. Eet hom. Ek gaan nie sê eet hom in die geloof nie. Want u gaan maandag alleen in die kliniek sit, dan gaan môre die lekker werk doen. Maar eet hom, dierbares. Ek gaan vir u 'n geheim vertel nou. Ek kan maar gesond, ek kan maar gym, ek kan maar bergloop, hier oploop, ek kan maar myle loop, ek kan maar kom, blare, bokblare eet, sodat jy moet lang lewe. Tog gaan jy sterwe. Sterwe gaan jy sterwe. Of jy nou net van bokblare lewe, sterwe gaan jy sterwe. So ek gaan nie my vleis een kan sit om bokblare te eet nie. Daar moet gehoorsaam wees aan die aardse wette. Verstaan jy? Maar geniet jou, terwyl jy nog aan die kant van jou genieting is. As ek sterwe, moet ek sterwe, man. Amen. Ek sterwe ek in die Here in. Wat moet jy staan en net groen goed eet? Het jy jou nie gelewe geniet nie? Ek wil nie 'n maag hê nie. Ek wil 'n plat six-pack hê. En as hulle nou die kanker kry, dan hulle wil mos soek en piek en soek, maar jy kry nie die ysters nie. Die blare gee nie jou yster nie. Jou liggaam het hy goed nodig. As hulle 'n stukkie eier gee, dan gaan hulle toilet toe. Die kos moet nie binne bly nie. Ja, hoe maak die ding? Hoe noem hulle, wat is die, hulle noem het, hulle, die naam van die ding? Anorexia, hulle noem hom. Hy nou geëet, dan gaan hy toilet, in die toilet. Maar hoekom het jy geëet, dan drink jy net water. Amen. So ons geniet ons dierbares. Ons wil ons bye eet. Ons wil ons skaapchops ouwe eet. Amen. Die wêreld moet die verskil sien of die agter nou groot raak, of het hy soos 'n vrou en die voor hy sal so. Ons sien, die lewe word gelewe. Amen. Ons lewe hom. Ons eet ons geld. Ons gaan nie smokkelhuis toe nie. Toe ek drink toe geniet ek hom daar. Van Zamalek het my hele py geëet. So kom kan Pakistan nie my py eet nie. So laat hy eet en ek eet sy chops. Verstaan die maar is. Geniet vir u. En ons sal maandag weer deel by die kliniek. En die Here gaan ons die krag gee en ons sal uitkom. En my mamas, kom mamas. Julle gaan net so 'n lied sing. Dan gaan ek so 'n paar mamas vrymaak.